Hallo, julle, ek is Steven Sterling, sanger en akteur. Nou, ons is die twee boeties, soos julle gehoor het. Ek en Boeta Ryan, panfluitspeler. Ons nuwe program Boerie Boeties gaan oor warm chilies, warm sousse, warm vrae. En ons het ons sopas ons nuwe chilies gekry van 'n baie spesiale plek af. Wat genoem word Moerbei Bos Farming. En hulle het ons hierdie gedeeltes gegee. Nou hierso sien jy, het jy jou yellow en jou red habaneros. En ek dink die mag dalk peach habaneros wees. Ek weet net nie of hy net bietjie bloos of kom hy net so 'n bietjie af van die geel is nie. So, best wees ook om bloot. En dan is hierdie gedeelte, dis jou super hots. So dit sit jou ghost peppers daarso, daar's ons jou chocolate bootlas. Ek hou hierdie enetjie vir ietsie spesiaals, net om vir julle te wys hoe hy lyk. Word genoem 'n Carolina Reaper en volgens Guinness Book of Records die warmste chili. Beskikbaar vir ons. Maar ons gaan eers begin met die bootle. Hy ruik nie soos chocolate nie. Ek weet nie waar kom hulle seker maar net die kleur. Ek moet vat 'n hapie en dan proe ons hom. Nou sien ek ek het nou al 'n hapie gevat en ek het nou eers my spraak terug gekry. Ja, hy het my gebaretaal gepraat. OK, gaan ons. Fruity? Nie lig op die tong nie. En dis dan wanneer die probleem kom. Jou net uit, daar's hy. Hy behoort nou so 'n trend in te skop soos wat 'n narkose doen. Ja, hy kom dadelik deur jou. Dadelik deur jou. Brand jou behemel te. Ja, sjo. Jo. OK, julle. Ons gaan die challenge ook vir ander mense begin laat doen. Ons gaan 'n spesiale Boerie Boeties challenge vir die mense gee waar julle die challenge kit vir ons kan kry. Hierdie is waar. Ek sê vir jou, hy kan wel weg. Thank you.